Voorwaar, met ander woorde, hy sweer by homself. Hy sê: Voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Hierso sê Jesus, alles wat hy gedoen het, die werke, alles wat hy op aarde gedoen het, gaan ek en jy kan doen, en groter werke. Met ander woorde, as Jesus opgevaar het, dan gaan ons dit ook kan doen. As Jesus getransfigureer het, kan ons dit doen. As Jesus sê, ons kan die siekes gesond maak, dan kan ons dit doen. Ons fokus baie keer so net op hierdie aardse, dat ons vergeet van al die hemelse wat Jesus gedoen het. En daarby kan ek nou baie stil staan. So, Jesus sê, ons kan doen wat hy gedoen het. En dan kom maak hy 'n baie mooi stelling. En Paulus skryf in Efesiërs 2, vers 4 en 6. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons liefgehad het, saam opgewek en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus. Efesiërs 2 vers 10 sê ons is geskape binne in Christus Jesus, tot verheerliking van God. Met ander woorde, as Jesus binne in ons is, en ons is binne in Jesus, Johannes 10 vers 9 wat sê, hy is die deur, dan beteken dit, as Jesus opgevaar het, dan het ons ook die vermoë om op te vaar. Ek sê nie astraal nie, ek sê opvaar. Met ander woorde, soos wat jy jou verhouding met God sterker maak en jy al hoe meer tyd saam met Jesus spandeer, sal hy jou opneem en sal jy in hemelse plekke begin sit. Sal jy sien hoe die hemel lyk.